Lux. Holy moly, roly poly. Maar die aanzicht had ik tras nog even allemaal zo nie, wat het gaat al right zien ze. Nou is die zoon heel te mal weg, die viertje is laag, ik kan fokkel zien nie zien ze, maar ze hoor net stemmen oor als, skielik voel ik net, joep, hier grijp iemand my aan die arm, en die ene sê, hallo jy. Ek het gehou van jou widget, die krabs. Ek het gehou van hy poppet. Wat is jou naam? Kijk, ek moet jou net sê, ek het 2 kinders, ne? En ek wil nie nog kinders hê nie. Maar stap gauw saam met my, man. Kijk, hier stap jy kan sy weg van die fietsie af, fietsie dieper in die bos in, sien sy. Kijkie, ek kan nie haar gezicht sien nie, want is kak donker sien nie. Maar ek weet, sy is kak mooi. Want die hoe sy kan praat en die vial, man. Het skyn so in die nacht en sien sy so'n lichte skynsel, soos een engeltje en wat sien sy. Ons praat daar van die en die, ons het gepraat van visvang, die aanzicht gaat aan. Ons het gepraat van iet, die aanzicht gaat aan. Later en het gegaan oor violets are blue en roses are red. Sak sy vir my later en af, my naam is Geraldine. En enige tyd na Christmas, as sy vir my wil kom visit, ek bly by 18 Populierstraat Terriste. Enige tyd na Christmas, boxing tyd, toe sê ek, ta! Want hoe kom hy aan ver, het ek fokkel gesig gesien nie, ek weet nie hoe te moer sy lykie sien sê. Maar ek is excited, man. Nou staan ek voor die in de ruste, boxing tyd, my woord, ek kan hier die jare onthou nie, maar alright. Ek klop aan die deur, toef, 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 toef. Die deur gaat open, en daar voor my sien ek die mooiste vrouwmens wat ek nog ooit in my leven gesien het. Ek sê, my vader, ek sê, Geraldine, is dit jy wat hier voor my staan? Ja, nee, kom, staan sy net daar so. Kom hier. Wat? Nee, wacht, wacht. You must wait. Sit by die chair. Sit daar, so by die tanga. Oh. En ek klop aan die deur maak op en voor my sien ek die mooiste vrou wat ek nog ooit in my leven gesien het. En ek vraag Geraldine, is dit sy wat hier voor my staan? En sy sê, nee. En sê ek, Geraldine is nou weer my ma wat hier staan. O, jyna. Hallo. Oh, sorry, everybody. Hallo. Hallo, Outjie, het jy nou klaar met jou story? Ek is jou, Asila. Het is klaar, het is vir die mense alles vertel. Ek het jou. Van Geraldine. Ja. Het is gesê hoe oud sy is. Ja. Geraldine is 64. Ja? Ja, maar al die paarte week nog eens, alright. Ja. Outjie is now a band 10.
And Geraldine is an old mutual. Yeah, but Outjie is young, and say as out, but the feeling is mutual.